Yes, ek wil ook net 'n shout-out gee vir jou, Mr. Gaita McKenzie, die minister. En ek wil net sê, ek sit hier in Engeland en wie wat, nee, I love when you're talking, brother. Oh, I love it. And I think, honestly, you are someone inspirational. You are somebody that South Africa needed for a long, long time. Nie net omdat jy Afrikaans is nie, my ou. Nie omdat jy Engels is. Jy kan al die tale praat, jy verstaan al die tale. Wag. Laat ek nog een opsit hierso. Ek het, oh man, you're such an inspiration, brother. Ek kan honestly, ek kan nie ophou. Ek hang in jou woorde, om so te sê. Jy weet wat? Daar wat jy by die spinning was, jo, mense kom na jou toe. Hulle ken nie eens vir Gaita nie, hulle weet nie eens wie is jy nie. Maar my maat, ek staan saam met jou. Ek het hierdie video gepost, soos jy kan sien, 6 months ago wat jy gesê het. Ek gaan nou uitkom, I'm gonna be a minister, I'm gonna do that. Wie wat, nee. Dit is wat ons allemaal moet doen, is om die goal in jou leven te hê en vorentoe te gaan. Wamo Afrika, jou inspirational channel, ek is baie, baie, baie lief vir jou channel. We kry net 'n nuwe foon met 'n bietjie HD, hoor. Die spinning was a 240, it's like low, moet nie vir my sê was a belive nie, maak die saak hier. Maar om terug te kom in die punt, ek wil net groete vir Gaita en die hele span in Suid-Afrika sê, ons almal support jou, black, white, like you said, Indiër, die kleerling mense, ek is gebore in die Vredenburg in die Weskus, ek ken ook die mense, en ek, oh man, it breaks my heart, om vir jou te hoor, Mr. McKenzie, weet jy wat, is ook maar ek sê, ek hang op die TV elke dag, ek kan nie wag, Gaita kom op, hy gaan iets sê, en dankie vir die netbalvelde wat jy georganiseer het, dankie dat jy die spinning terugkry, dat jy 'n naam maak vir ons mense, nie vir jou nie, vir ons mense in Suid-Afrika. I love that though. Oh man, arts and culture, daar is soveel bands, musiek, DJs, Good Hope FM DJs, wat geeks wil doen in Suid-Afrika, maar daar is nie fondse daarvoor nie. I just want to say shout out to Mr. Gaita McKenzie en alles wat jy doen vir Suid-Afrika. Booyah, God bless. Much love from Martin.